Ek wil net vir elke iedere een vandag op Nabelspruit dankie sê. Wat sy tyd opgeoffer het, wat hier naartoe gekom het, elke boer, elke besigheidsman, elke ou mens, elke kind. Ons sê vir julle dankie dat julle in solidariteit is met landbou. Dankie dat julle die Van Sail echtpaar bystaan. Weer eens baie dankie. Jy kan sê dis alles toeval, dis maar soos dit is. Die mense wat mekaar ontmoet, dier die noodlot so beslis. Ek was al van tevore, hier waar ons bevind, waar my ewig dier en trouw beloof, maar is later onbemind.